Baie welkom by week 2 van ons opgestane lewe-reeks. Laasweek het ons gekyk na 'n oorsig, amper soos 'n padkaart van die sendbrief van Paulus aan die gemeente van Kolosse. Hierdie week gaan ons stil staan by hoofstuk 1 van Kolossense. Nou ek wil jou uitdaag om in hierdie week weer deur Kolossense 1 te gaan lees op jou eie tyd. Te gaan kyk wat daarvan staan vir jou uit, wat praat met jou rondom dit. Ons tyd in hierdie video sessie is nogals beperk, maar ek wil graag by jou 2 vrae vandag los. Die eerste vraag is dit: wie is Jesus vir jou? Hoekom is hierdie vraag belangrik? Jy sien, jou prentjie van wie Jesus vir jou is, gaan grootliks bepaal hoe jy hom gaan benader, hoe jou verhouding met hom gaan lyk, hoe jy ook saam met hom 'n pad gaan stap. Gelukkig vir jou en my in Kolossense 1 kom gee Paulus vir ons 'n baie beskrywende prentjie van wie Jesus is. Jesus dit baie meer is as net 'n baba wat in Bethlehem gebore is. Jesus dit baie meer as net 'n profeet of 'n goeie leermeester was. Ek nooi uit om saam met my te lees Kolossense 1 vers 15 tot 20. Die Seun is die sigbare uitbeelding van die onsigbare God. Hy is die eerste van die hele skepping, omdat God alles deur hom geskep het. Ja, alles in die hemel en op die aarde, die dinge wat gesien kan word en die dinge wat nie gesien kan word nie, of dit nou konings of heersers, regeerders of maghebbers is. Alle dinge is deur hom en vir hom geskep. Hy was daar voor alles, en in hom word alles saamgebind. Hy is die hoof van die kerk, sy liggaam. Die Seun is die begin. Hy is die eerste wat uit die dood opgestaan het, sodat hy inderdaad eerste in alle dinge is. God het dit goed gedink om met sy volle goddelikheid in die Seun te woon en om deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy Seun aan die kruis het hy vrede gemaak. Ja, deur hom het hy alles onder die aarde en in die hemel met homself versoen. So wat leer ons van Jesus van hierdie gedeelte wat ons nou gelees het? Wel, die eerste groot ding is wat ons besef vandag is dat alles is deur hom en vir hom geskep. Hier is 'n groot stelling met groot implikasies vir ons lewe. Beteken dat Jesus, alles wat daar is, wat geskep is, wat ek en jy beleef hier op aarde en ons eie lewens ook, is vir Jesus geskep, om hom te verheerlik en onder sy gesag te kan staan. Dat Jesus Christus nie net bloot in Bethlehem eers bestaan het nie, maar dat hy al reeds van die begin van die skepping daar was. Deel van die skepingsverhaal saam met God Drie-enig, die Heilige Gees en die Vader, was Jesus Christus ook daar betrokke gewees. Daarom is hy ewig, een wat ook vir ons kan ons lewens kom lei en kom bepaal ook. Vandag te besef dat Jesus Christus is nie net nog 'n mens gewees nie, maar hy was die almagtige Seun van God. Ek en jy dit kan besef vandag vanuit Kolossense 1 uit. En so ons verhouding kan inrig ook volgens hierdie gesag wat hy het. Die tweede waarheid wat ons sien van wie Jesus is ook uit Kolossense 1 uit is dat God deur Jesus vrede en versoening kom bring het. Jy sien Paulus skryf in Kolossense 1 juis oor dit en die feit dat hy noem van die feit dat Jesus kom vrede en versoening kom bring het, sê vir ons dat daar voorheen ook die realiteit was van gebrokenheid, van sonde en onrus. Dis presies wat gebeur het wat toe Adam en Eva ongehoorsaam was en op daardie manier sonde in die wêreld ingebring het, dat ek en jy vandag steeds, na meer as soveel duisende jare, kan beleef die effek van sonde in die wêreld. Die gebrokenheid wat dit kom bring het, waar mense doelbewus ver van God af leef, verkeerde besluite maak, ons siekte beleef. Op soveel verskillende vlakke sien ons die realiteit van sonde steeds in hierdie wêreld. Maar die goeie nuus vandag vir jou en my is dat God ons nie oorgelaat het in hierdie sonde nie, maar jy sy Seun kom stuur het om vrede en versoening te kom bring. Dat deur hom ons kan hoop hê en te weet vandag dat ja, Jesus was nie net die skepper gewees nie, maar ook die redder van hierdie wêreld wat versoening en vrede kom bring het vir jou en vir my. Dit bring ons vandag by die tweede groot vraag in hierdie sessie. Dis naamlik, wat verwag Jesus van jou en van my? Ons sien in Kolossense 1 die feit dat ons
leer van wie Jesus is, die opgestaande Christus, maar ook die vraag gevra word hoe ek en jy reageer op hierdie Jesus. Hoe ons lewens gaan inrig op grond van wie ons ontdek hierdie Christus is. En so kom Paulus ook verder wanneer hy skryf vanaf vers 21 in Kolossense 1 hoe ek en jy kan reageer. Kom ons lees saam. Eers was julle ook ver van God af. Met verkeerde dade het julle gewys dat julle hom vijandig gesind is. Maar nou het hy julle met homself versoen, deurdat sy seun as mens gesterf het, om voor julle hom as sy eie mense te laat staan, skoon en foutloos. Maar dan moet julle aanhou glo, julle moet onwrikbaar vas bly staan en nie die verwagting laat vaar wat teen 'n gewek is, toe julle in die goeie nuus gehoor het nie. Hierdie goeie nuus is aan almal onder die son verkondig en ek, Paulus, het hiervan 'n dienaar geword. So sonde het gemaak dat ons ver van God is, self verhandig teen hom was. Maar nou vandag, deur Jesus se genadewerk aan die kruis, kan ek en jy loskom van die houvas en die effek van sonde op ons lewe. Wat verwag Jesus van jou en van my? Wel, die derde en laaste groot waarheid vandag is, staan sterk in jou geloof in die opgestane Jesus. Dat ek en jy vandag kan besef dat die opgestane lewe begin by die geloof wat ek in Jesus plaas. Ons vertrou op hom te sê, Here, U is die enigste een wat my kan red, waarop ek my lewe kan bou, wat my ewige hoop kan gee. Terwyl ons in 'n wêreld leef wat daar verskillende stemme en soms afleidings is, wat ons wil weghou van die realiteit en die waarheid van Jesus, word ek en jy vandag genooi om opnuut 'n kommitment te kan maak, te sê, Here, ek staan in my geloof op U. Maak nie saak wat nie. Dat die enigste ware iets of iemand waarop ek 'n lewe kan bou, Jesus is U self. Daarom vandag, mag ek en jy ons oë rig op die opgestane Christus en ons geloof laat vas staan in hom. Ek bid graag saam jou. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag kan meer ontdek van Jesus Christus. Soveel meer as net 'n profeet of 'n leermeester, die almagtige seun van God, die een wat redding kom bring het, versoening en vrede. Dankie dat ons kan ook vandag reageer op hom, deur ons geloof en vertroue opnuut te kom plaas in hom in ons lewe. Lei ons ook verder in hierdie week in Jesus naam. Amen. Kom ons gesels nou lekker saam in ons klein groepe rond die besprekingsvrae.